Baie welkom by die Mosaïek oordenking. Vandag gesels ons oor die kruis as simbool van versoening. Die hele week gaan dit oor die kruis as simbool, maar nou vandag spesifiek die kruis as simbool van versoening. Ek lees vir ons uit Romeine 3 vers 25 en 26. Hom het God gegee as offer, wat deur sy bloed versoening bewerk het vir die wat glo. Hierdeur het God betoon wat sy vryspraak is. Hy het die sondes wat hy voorheen in sy verdraagsaamheid tydelik ongestraf laat bly het, het hy vergewe. Die kruis as simbool van versoening. Om hieroor te dink moet ons teruggaan na die paradysverhaal. In Genesis lees ons dat toe God die mens gemaak het, was alles eintlik in harmonie, of om dan 'n ander woord te gebruik, versoen. Die mens het in 'n wonderlike verhouding met God geleef. Die manier hoe die paradysverhaal dit vertel, is dat sê die mens en God was saam in die woud gewees. Die mens en sy vrou was in 'n wonderlike harmonie met mekaar. Die mens en die natuur het in 'n wonderlike harmonie met mekaar gelewe. En dan sê die paradysverhaal vir ons, het die sonde sy verskyning gemaak. En dit het gemaak dat hierdie harmonie verbreek is. Dat die verhouding tussen God en mens skade gekry het. En as jy die paradysverhaal mooi lees, dan sien jy die verhouding tussen mens en mens het ook skade gekry. Adam en Eva moes klere aantrek, so hulle was nie meer so naby aan mekaar nie. En dan, as hulle uit die paradys uit is, lees ons hoe Kain vir Abel doodslaan. En sien ons dat in die wêreld daar eintlik haat en onversoendheid begin kom het. Nou sien ons in die Nuwe Testament dat toe die Here Jesus die offer aan die kruis gebring het en dit vir ons vergifnis gebring het, dit eintlik die harmonie herstel het tussen God en mens. En ook die harmonie tussen mens en mens. Dit lyk nie altyd so nie, maar dit is die hele bedoeling dat daar ook harmonie tussen mens en mens moet kom. Paulus skryf in sy brief aan die Efesiërs in hoofstuk 2, skryf hy oor die Jode en die Grieke wat nie met mekaar klaargekom het nie. En dan sê hy, maar deur sy sterwe aan die kruis het die Here Jesus die vyandskap weggevat, sodat die twee, Jood en Griek, weer een kan word. Met ander woorde, harmonie of dan wel versoening. Dit is 'n baie belangrike ding vir ons om te besef, die kruis is ook 'n simbool van versoening. Daar is vir ons vrede met God as ons in die Here Jesus glo. En ons het die roeping om ook vrede met mekaar te maak. Dit voel seker nie altyd vir ons so nie. En nou wil ek vir jou die verhaal vertel van die skoolseun wat vir die hoof 'n getuigskrif gaan vra het. Hy het gevra, meneer, ek moet begin aansoek doen vir werk, sal meneer asseblief vir my 'n getuigskrif skryf? Die hoof het toe vir hom 'n baie mooi getuigskrif geskryf. En toe die ouetjie by die huis kom, toe maak hy dit skelm oop en hy lees dit. En hy sien die hoof het wonderlike dinge van hom geskryf. Hy voel toe bietjie skuldig. En die volgende dag gaan hy terug na die skoolhoof toe en sê, meneer, jy het sulke mooi dinge van my geskryf. Wil jy nie maar vir my 'n ander getuigskrif skryf nie? Toe sê die hoof vir hom, nee, wat ek geskryf het, het ek geskryf. Jy beter nou so gaan lewe. Nou iets daarvan is waar vir ons as Christene. Die feit dat die Here Jesus aan die kruis die offer gebring het, vir ons vergifnis van sonde bewerk het, beteken ons is nou in versoening met God. En nou moet ons so begin lewe. Ons moet lewe soos mense wat in 'n harmonieverhouding met God is. En net so belangrik, ons moet begin lewe soos mense wat besef ons moet in harmonie met mekaar lewe. In Suid-Afrika is dit 'n baie belangrike ding. As 'n mens die nuus kyk, as 'n mens kyk na sosiale media, is daar daarom 'n groot stuk onversoendheid tussen baie van ons mense. As die kruis vir ons erns is, as die feit dat die Here Jesus ons verlosser is, vir ons erns is, dan moet ons baie moeite doen met versoening. Moet ons eintlik uit ons pad uitgaan om versoening tussen mense te bewerkstellig. Versoening sal nooit gebeur as daar nie vergifnis is nie. En vergifnis kan nie kom as 'n mens die dinge wat onder die tafel is, nie bo op die tafel sit nie. Dit beteken, ons het 'n roeping om met mekaar eerlik te wees in hierdie land van ons. Om die dinge wat pla, met mekaar daaroor te praat. Om die goed wat onder die tafel is, vir 'n slag bo op die tafel te sit. En eerlik met mekaar daaroor te praat. En as ons mekaar dan kan begin verstaan,
en mekaar kan vergewe, dan sal versoening kan kom. Onthou julle nog die Waarheids- en Versoeningskommissie, hierso na 1994, nadat Suid-Afrika met 'n nuwe bedeling begin het. Dit was eintlik 'n wonderlike ding. Baie mense was skepties daaroor, maar dit is die soort ding wat moet gebeur. As ons glo aan die versoening wat die Here Jesus vir ons gebring het, dan moet ons ook glo dat versoening met mekaar kan plaasvind. En is die kruis as simbool van versoening eintlik ook 'n simbool van hoop. As jy mooi kyk na die kruis, dan is daar twee bane. Die een kom van bo af onder toe en die ander een van links na regs. En net soos hierdie twee bane mekaar kruis, met ander woorde die goddelike en die menslike mekaar kruis, in versoening kom, so moet ons in hierdie land van ons ook in versoening kom met mekaar, omdat ons versoening het met God. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, as ons vandag na U toe kom, dan kom vra ons baie mooi, om deur U Heilige Gees vir ons te help, om in hierdie land van ons versoening te bewerkstellig. Ons is so dankbaar vir die versoening wat daar is tussen ons en U, wat Christus vir ons bewerk het. Maar ons is so bewus van die onversoendheid waarbinne ons lewe in ons samelewing. Kom help vir ons Here om die dinge wat onder die tafel is, bo op die tafel te sit en met mekaar daaroor te praat en dat die lig van die Here Jesus Christus daarop kan skyn en dat daar versoening kan kom. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.